Goeiemôre. Lekker om vanoggend saam met julle te wees. Nou, die woord van die Here vir hierdie jaar wat voorlê is Jesaja 54 vers 2 wat sê: Strek jou tentpenne uit. Maak jou tentdoeke, strek dit breër uit, maak dit groter en moenie skaam wees nie. Maar hoe werk daai woord prakties in ons lewe? Hoe maak ons dit prakties? Hoe slaan die tek hierdie teer wanneer dit by daai woord kom? Nou, die Here wil vir ons groter skoene gee. Weet, ons is dalk gewoond in 'n size 6 of 'n 5 skoen om te dra en ons is gemaklik met daai skoen en dit is wat ons lewe is, dit is waar ons wêreld is en ons is gemaklik met ons wêreld en ons bediening en daar waar ons is en ons is gemaklik, want ons is vertroud en ons is kundig en soos die Engelsman sê, geskilled in waar ons is. Maar die Here wil vir ons groter skoene gee. Dis nie altyd maklik nie. Dis nie altyd gemaklik nie. En ook dit kom saam met 'n paar uitdagings wat beteken jy moet word nou geforseer om te groei. Jy moet nou groei. Want hierdie groter skoen loop nie lekker nie, loop nie gemaklik nie. So ander woorde, jy moet nou groei. En dis wat die Here in ons lewens gaan begine doen, veral hierdie jaar wat voorlê. Hy gaan begine groter skoene uitdeel. En hy gaan ons in situasies plaas waar ons geforseer word om te groei. So, moet nou, kom ons onsself kniehalter of onsself diskwalifiseer deur 'n slegte gesindheid te hê nie. Kom ons sê: Here, laat U wil geskied in my lewe, soos wat in die hemel is, laat dit so wees in my lewe. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons bid, laat U wil geskied. Soos wat in die hemel is, laat dit so wees in my lewe. Wanneer U daai groter skoen uitdeel, dit is reg. Ek submit tot U wil en Here, laat U wil geskied in Jesus naam. Amen.